Goeiedag en welkom bij die prettige plaaslike potgooi-program. Welkom bij ons potgooi. Mijn naam is Bernelie Benson. Vandaagse story is plaaslik en baie hartseer. Kry so lank 'n tissuekie. Dit is reg, ja, bring sommer die hele doos. Ek is die Iwe Petrus Pieterse. Vandag gaan ek en Bernelie jou geselskap hou. Hier vanuit die atelier in die hart van sonnige Suid-Afrika. Petrus, kan jy ons meer vertel oor vandagse story? Wat precies het gebeur? Sjoe Bernelie. Die voorval het donderdag net hier om die draai by die veld tussen daai ou vervalle huis en daai katterige tannie met die 10 meerkatte plaasgevind. Dit kan net interessant raak. Vertel ons alles. Twee haweloses het in Kimberley se strate geloop en deur hulle sakke gestoei. Hulle blykbaar opsoek na blikkies of iets om te eet. Dit was 'n besonderse warm en vochtige dag, dit was byna middag. Albei geklee in vullispakke. Een helemaal swart aangetrek in Mr. T. Hy lyk soos 'n ou boksak met tosselkies vir 'n mohawk. Die ander een is heeltemal rooi geklee en is so pink gebrand dit skree 'n melanoma. Meneer Pink het 'n klein sakkie met platgedrukte blikkies ingehaat. Die volgende oomblik slaan Mr. T skoot links oor en hy gryp meneer Pink se sak blikkies. Kan jy nou dink dit is sy laaste besittings? Mr. T. 'n Ou fielder. Hardloop soos die spookridder weg met vlamme wat onder sy voete brand. Met meneer Pink kort op sy hakke soos Donkey Kong wat treur soos 'n subwoofer 'n polisie sirene ingesluk het. Hy roep uit in nood. Meneer Pink is oorweldig deur emosie wat nie in hierdie werklikheid gemeet kon word nie. Hy kon net nie byhou nie. Hy het kaal knieë in die hel geval en het aanhou huil. Terwyl 'n trop vet rotte daar staan en lag en hulself plesier het. In die ellende van 'n mens wat beroof word van enige hoop om te lewe. Magteloos in 'n wêreld waar jy oor ander kan loop as jy dit kan bekostig. Dit is gebaseer op 'n ware verhaal wat op 13 Januarie 2022 in Kimberley die sprankelende diamantstad plaasgevind het. Petrus, dis omtrent diep. Baie hartseer inderdaad. Uiters. Almal daar buite wat luister. Indien jy enige eienaardige toeskouing in jou omgewing gemaak het, stuur jou storie asseblief aan ons per e-pos. Kyk vir die besonderhede in die onderskrif. Maak so. Dalk sal ons jou storie in die volgende episode vertolk. Vrolike dag vir jou en wonderlike week wat voorlê. Jou prettige plaaslike potgooi-program.